dis waar, hierdie naweek was vreemd. Ek dink baie mense, ek het gesien tot Arnold los sy baard, en ons is 5 manne wat in die oggende hier werk, en nie een het geskeer nie. Die haartjies lyk sleg, want 'n man het hier aangekom, niemand het geglimlag nie. So ek dink dit was 'n moeilike naweek, maar om ons te help, Dr. Janse van Rensburg, psigiater. Goeiemôre. Goeiemôre Jornay. Soos jy gehoor het, die belangrikste is, stuur asseblief 'n voorskrifie vir ons 5 manne hier. Ons vat houe. Dalk, eerder 'n skeermes. Dis waar. Skeermes in 'n pol. Daai ding, hulle loop nou deesdae so. Hoorie, op 'n meer ernstige noot. Dit is bietjie moeilik. Ek dink vir almal was dit 'n skok, hierdie ekstra tyd wat jy by die huis het. Ek self was aan 'n gesprek gewees, sommer die naweek om te dink aan huwelike of hoe sleg moet dit wees as jy ewe skielik besef maar jy hou nou nie van die mense waarby jy bly nie. Vreemde goed wat mense emosioneel maak. Ek het iemand het basies by ons kom kos vra. En toe het ek nou 2 blikkies kosies gegee en wat ook al, en net daarna het ek braaivleis geëet. En toe het my verskriklik gevang. Jy weet, ek was geweldig emosioneel om te besef, en dis vreemd, jy weet, hoe bevoorreg ek is, maar ek kon nie ewe skielik die emosie hanteer nie. So, wat is die emosionele simptome wat in hierdie tye, wat mense kan ervaar? Ek dink die komponent van isolasie kan baie verskillende emosies tot gevolg hê. Ek dink angs is iets wat ek dink ouens baie meer nou ervaar. Ook 'n gevoel van depressie, met die moedeloosheid, hopeloosheid. Party ouens is selfs inherënt geneig om nou paniekerig te wil voel en net te wil voel asof hulle wil ontsnap. Jy weet, geïrriteerdheid, woede, aggressie. Ek dink jy kan 'n hele reeks van verskillende simptome in hierdie tye ervaar wat dan onderliggend kan lei tot baie ander goed ook, my Jornay. En dis presies dit, nie? Ek het nou agtergekom, ek het op iemand geskree by die werk, maar hy het my vergewe. Maar jy dink jy's fine. En as 'n onderliggende spanning, en dit wat ons nou doen, maak mens gespanne. Ek lyk nou ontspanne en lyk of ek gewoond is aan wat ek doen, maar jy besef, as mense dit vir jou kyk, jy besef jy moet ekstra knoppies druk. En ek snap toe vinniger. Jy weet so, ek dink daar's 'n onderliggend, jy dink jy's fine. En waarna moet mens miskien net bietjie uitkyk vir jouself? As jy weet jy sukkel met iets, want ek sien sekere mense het alreeds probleme en psigiater siektes, jy weet, sensitief teenoor jouself wees. Ek dink as jy inherënt geneig is net tot dalk 'n onderliggende proses van angs of slaaploosheid, paniek of depressie, is ek dink dit in elk geval baie belangrik nou om baie mooi na jouself te kyk. Ek dink die onvoorspelbare van waardeur ons nou gaan. Ons weet nie presies wat in die toekoms nou vir ons voorlê nie, maak ons meer vatbaar, maar ek dink die mense wat nog meer vatbaar op die huidige stadium is maar mense wat onderliggend geneig is tot psigiatriese siektes. Pasiënte wat sukkel met depressie, angs, posttraumatiese stresversteuring. Ek sien nogal toevallig ook baie pasiënte nou wat obsessiewe kompulsiewe versteuring het, maar die higiëniese komponent, met ander woorde die ouens wat heeltyd was en skoon nie, dat hulle op die huidige stadium ook eintlik 'n verergering in hulle OCD simptome het. Vir party is dit tot hulle voordeel, maar ander is besig om hulle self totaal en al tot op 'n punt van hysterie af met hulle sanitasie, higiëne en al daai gebruike en kompulsies te aktiveer. So ek dink dis op die huidige stadium vir baie mense wat onderliggende psigiatriese probleme het 'n bittere moeilike tyd. Ek kry nou 'n WhatsApp hier van Lorraine en is baie eenvoudig. Sy vra net dit. Ek ervaar baie hartseer. Wat is dit? Jy weet dit, en dit klink so snaaks, wat ek ook sê. Die snaakste goed trigger my, wat ek besef het. En selfs, weet ek is nie 'n ou wat ek soos 'n bietjie van 'n ou praat, kry 'n traantjie in die oog, maar ek is nie 'n heilige mens nie. Maar ek het besef sekere goed, jy dink jy's nog fyn en dan sal dit trigger. En selfs iets soos hartseer. Jy ervaar 'n hartseer asof jy soos die Engelsman sê 'n loss het. So ek weet nie wat mense vir Lorraine sal sê nie. En kyk, op die huidige stadium om 'n hartseer te ervaar, dink ek in die konteks met wat ons sien, al die verliese, al die hartseer, al die tragedies, soveel mense wat worstel, ons bekommernis in ons harte rondom mense wat in swak sosio-ekonomiese omstandighede in hierdie tye oor die weg moet kom. Dis 'n normale emosie, maar wanneer die hartseer gepaard gaan met nog verdere emosies, soos ek het 'n onvermoë om te kan slaap, ek begin al hoe meer aan die dood of selfs aan selfmoord dink, my gemoed raak donker of ek raak paniekerig en angstig en geïrriteerd, my eetpatrone en energiepatrone verander, met ander woorde die hele konstellasie van ander simptome, dan dink ek het jy dalk, is 'n mens op 'n risiko om wel 'n probleem in terme van 'n psigiatriese siekte te hê, en dan is dit dalk nodig om te konsulteer met die nodige mense wat daar kan wees om jou te kan help in hierdie tyd. Ek het nog 'n boodskap gekry hier, dis nogals ook interessant, is Marlene wat sê, sy sukkel met woede, want hulle bly binne, maar baie mense loop
en ry rond, en dit is snaaks, want dit is ook, woede is 'n ding wat, ek dink ook persoonlik, dis hoekom die polisie en soos die weermag regtig daar buite is, want ek sal dit nie eens wag, ek het honde, maar ou gaan dit nie nou waag om te loop nie, want jy weet, dit kan iemand anders totaal en al weet kry, veral met iets soos woede. Nou wil ek weer hoor, die deel van ons populasie wat die weerloosste is, en ek dink regtig aan mense wat alleen is, soos ek nou gesê het, ek het honde, is afleiding, ek is bevoorreg met 'n lekker tuin, jy weet, my huismaat, ons ken mekaar goed, nee, maar verstaan, ek het regtig, daar's die spanning in my huis en as afleiding, maar ek kan nie myself indink alleen in 'n woonstel sonder eers 'n tuintjie of op die 7de verdieping met 'n of sonder 'n balkon. So wie dink jy is die weerloosste? Definitief mense wat alleen woon en wat in isolasie is. Ek dink ons essensiële werkers is op die huidige stadium ook bitterlik weerloos. Ons mense wat in die frontlinie werk in terme van mediese sorg, hulle is dink ek mense wat ons baie bekommerd is oor op die huidige stadium. Ons mense wat in swakker sosio-ekonomiese omstandighede moet leef, waar hulle in 'n shack woon en dit is 5-6 mense wat op 'n hoop leef. Mense wat inherent substansafhanklik is. Ek dink dit is 'n groot probleem op die huidige stadium. Ons mense wat substansafhanklik is, want hulle het nie noodwendig nou die toegang tot die substansies soos alkohol en nikotien wat hulle gewoonlik kan gebruik in tye van stres om hulle self te sis nie. En dan van daai familiesisteme wat ook saam met daai mense op die huidige stadium onder dieselfde dak en tussen 4 mure oor die weg moet kom en hierdie persoon is dalk besig om te onttrek van hierdie middels en met geweldige aggressie vorendag kom. Ek dink ons bejaardes, ek dink nie ons moet ons bejaardes minag nie. Ek weet dat baie van hulle, en ek het 'n paar van hulle gekonsulteer oor die afgelope 2 weke, hulle sit in geweldige isolasie in ouer huise, weg van hulle mense af. Die ou mense is nie noodwendig so toeganklik tot tegnologie soos wat ons byvoorbeeld die voorreg het om te hê nie. So hulle mis hulle mense en hulle is baie afgesny van die samelewing daar buite. Ek dink as mense net begin lyste maak, daar is so baie mense, ons enkelouers, daar's so baie mense wat op die huidige stadium regtig baie weerloos is en swaar kry hoor nou. Ons gaan nou weer met jou gesels, want ek wil graag 'n bietjie hoor, jy weet, simptome en hoe ons die stres kan hanteer, miskien so 'n bietjie afleiding of raad, so ons gesels net nou verder. Melissa, so bly net waar jy is. Ons gesels verder met Dr. Melissa Janse van Rensburg, 'n psigiater, en ek sien hier so 'n klaar vraag ook. Baie welkom, Melissa. Dankie. Hier's 'n vraag, hierso sê John vra, môre, kan 'n mol corona kry, want myne in die tuin is besig om my nerves te toets. Daar's aggressie, ek tel aggressie op. Hoorie nee, Melissa, hier's 'n interessante een ook, wat sê ek bly al amper 6 jaar alleen en die lockdown pla my glad nie. Sy het dis Eunice, gedagtes vol kosbare herinneringe is 'n wonderlike geselskap. So daar is mense wat eintlik so gewoond is aan alleen wees. Maar wat is bietjie net raad om hierdie simptome van stres te kan hanteer? Wat ek weet ek haal 3 keer baie diep asem, dit klink ontsettend stupid, maar dit help my ongelooflik as ek dit doen. Maar my voorstel is eers, as jy regtig baie ernstig siek is en jy weet jy kry swaar op die huidige stadium en jy het nodig om professionele hulp te kry, ons het gelukkig as sielkundiges en psigiaters tans die toestemming by die mediese raad om op 'n tele-platform met pasiënte te konsulteer. So ons doen tans tele-psigiatriese en tele-sielkundige konsultasies op verskillende platforms en ek moet sê op die huidige stadium werk dit vir my in terme van die tipe manier hoe ek toegang tot pasiënte het baie goed. So ek dink dit is belangrik om te weet dat as jy wel 'n psigiatriese siekte het, jy kan nog steeds jou sielkundige en of jou psigiater sien. En dan weet ek van die algemene praktisyns het ook tele-platforms waarop hulle konsulteer. Daar is ook baie oulike aanlyn ondersteuningsgroepe tans beskikbaar vir mense wat hulp en ondersteuning nodig het. As jy op my hospitaal se webruimte gaan, www.zwawelstreamclinic.co.za, sal jy sien dat daar ook 'n platform is waar jy gaan kyk na die aanlyn ondersteuningsgroepe en is regtig baie oulik. Jy klik op dit groepe soos Alcoholics Anonymous, Overeaters Anonymous, Narcotics Anonymous, die familiegroepe van mense wat alkoholisme en so. Daar's allerhande platforms waarop 'n mens kan klik. Mens kan ook op die Facebook blad gaan kyk. Ons kliniek het nogal baie werk op Facebook waar ons baie goeie maniere vir mense leer of help om te werk daarmee. En dan nou vir die algemene publiek wat dalk nie bekend is met psigiatriese probleme en wat dalk nie nodig het om op die huidige stadium na mense soos myself of my kollegas uit te reik nie, dink ek is daar 'n paar dinge wat belangrik is in hierdie tydperk. Nommer 1, 'n mens moet in 'n roetine bly. Jy kan nie tot 11, 12 uur in die oggend inlê en die res
res van die dag rondslof in jou pyjamas nie. So routine is belangrik, 'n baie gesonde eetpatroon, sover jy in jou finansiële vermoë kan, om te probeer om nog steeds 'n gesonde eetpatroon te volg. Ons moet 'n bietjie uitkom en son kry. Al staan jy net op jou stoep of jy hang by jou venster by jou woonstel uit, dat jy net bietjie Vitamiin D op daai vel van jou kry. 'n Vaste slaappatroon, baie ouens kla op die huidige stadium van insomnia, en as jy met hulle mooi begin praat, dan sit hulle met hulle 12 tot 14 ure in die bed spandeer. En dan om te bietjie in te delf in die dinge wat jy nooit tyd het om in te delf nie, om te probeer investeer om byvoorbeeld meer stil en rustigheid binne in jouself te kry. Byvoorbeeld dalk 'n bietjie meer tyd met koneksie met die Here. Daar's soveel ander dinge wat 'n mens in hierdie tyd kan tyd voor kry. Een van die wonderlikste dinge wat die staat van inperking vir ons gee, is stilte. En om eintlik hierdie stilte te mobiliseer, om net 'n bietjie te kan leer om dalk 'n bietjie te begin stil word. Dan oefening. Baie ouens sê ek kan nie uitgaan en gaan hardloop buite nie, maar wat van jy gooi 'n yoga mat op jou mat en jy volg 'n goeie aanlyn oefeningsprogram wat jy op die huidige stadium aktief bly, want ons kan nie almal net lockdown gewigstoename kry nie. Ons moet dan mooi na onsself probeer kyk in hierdie tye ook, Jornay. Nee, verseker. Ek het probeer yoga doen en toe het ek net yoghurt opgegooi. Maar ek wil gou weer hoor. Iemand sê, dink baie ouers kom agter dat hulle opvoeding die probleem was en nie die onderwysers en die skool nie. Ongelukkig is dit in baie gevalle te laat om die boontjie te buig. Hoe nou gemaak? Sommige net raad, dis 3 nie Norke. Raad vir ouers, want ewe skielik, en nou is dit nog langer. Die skool moet al begin het, dis wat ek nou dink volgende week. En ek dink dit bring baie spanning. Ek moet ek sê dat ek baie diepe waardering in hierdie tyd weer vir onderwysers ontwikkel het. So ek wil net regtig net sê baie dankie vir wie ook al luister vandag wat onderwysers is. Ek dink dit is 'n ongelooflike taak wat hulle verrig en ek dink ons as ouers het baie diepe waardering vir wat hulle doen en veral in hierdie tyd. Wat ek dink belangrik is nog steeds as dit kom by ons kinders om te probeer hou by 'n roetine. Hulle moet probeer om 'n tipe van 'n roetine te probeer hou soos wat hulle tydens hulle skooltyd het. En 'n roetine sluit nie in dat ons 5, 6, 7 ure op 'n dag voor 'n boek hoef te sit nie. As jy gaan kyk na mense wat tuis skool doen, sê hulle dat byvoorbeeld 'n matriekkind het net 4 tot 6 ure per dag voor die boeke nodig en 'n graad 1 kind 1 tot 2 ure. So ek dink 'n mens moet skoolwerk inpas. Oefening is belangrik en dan ook oulike kreatiewe aktiwiteit. As jy as ma met jou hande in jou hare sit, bel al jou vriendinne wat ma's is en kry by hulle ook kreatiewe idees wat 'n mens kan doen in hierdie tyd om kinders te kan help. My suster is byvoorbeeld vreeslik oulik. Sy het op 'n stadium gepraat van die albaster scenario. Sy sê elke keer as die kinders 'n goeie taak by die huis verrig, dan gee hulle 'n albaster in 'n houer en aan die einde van die week kan jy op grond van die hoeveelheid albasters wat daar is, kan jy hulle beloon daarvoor. So dis belangrik dat 'n mens maar met die mense rondom jou wat jy weet ook ma's is en wat dalk ook kreatiewe idees het om uit te reik na hulle. Ons is baie bevoorreg dat ons daarom ten minste nog op tegnologie met mekaar kan connect. En ek dink ons tieners, dis vir hulle belangrik om nog steeds op sosiale media te konnekteer met hulle maats, maar binne baie beperking en goeie grense. So mens moet hulle toelaat om op Zoom of op Skype of video call nog steeds met hulle maats te kan saam kuier en saam sosialiseer. Dat ons kinders nog daai gevoel van konneksie met hulle vriende en hulle ander mense so kan voel. En dan hopelik gaan dit jou as ma help om ten minste ook net 'n bietjie downtime partykeer te kan hê terwyl hulle besig is om met die maats te kan kuier. Melissa, ek gaan nou vir jou 'n curveball gooi, maar hopelik gaan jy dit nie blootstel nie. Sou jy sê dit was wys om ewe skielik iemand wat alkoholist is en hy het nie voorraad gekry nie, iemand laat hy net ophou, of iemand wat gerook het wat net ewe skielik moes ophou? Is dit nie 'n bietjie gevaarlik? Ek dink weer dis 'n baie fyn balans, maar dis 'n moeilike vraag nie. Dis 'n kontroversiële vraag. My professionele opinie is dat ek op die huidige stadium eintlik bitterlik bekommerd is oor pasiënte wat betekenisvolle afhanklikheidsprobleme het. En ons sien in ons psigiatriese populasie dat hulle nogal baie weerloos is ten opsigte daarvan. Die tweede bekommernis wat ek rondom dit het, Jornay, is dat hierdie mense gaan nie vrywilliglik na noodgevalle toe gaan wanneer hulle nou besig is om te onttrek van hierdie substansie nie, want almal is te bang om nou na 'n dokter toe te gaan of na noodgevalle toe te gaan as gevolg van die risiko om 'n virus te kry. So op die huidige stadium sit daar familiestrukture met hierdie mense wat besig is om te onttrek en dit is 'n plofbare en 'n pynlike situasie. Nou ek is nie iemand wat substansieafhanklikheid voorpraat nie, maar ek dink ook in tyd waar daar soveel druk en stres is dit verskriklik belangrik om te weet, wat moet ek nou kan doen? So my gedagtes rondom dit was dat ek
ek dink dit is belangrik dat hierdie mense moet weet dat daar is platforms waartoe hulle nou kan uitreik as hulle swaar kry en as die familie ook swaar kry. En dit is die tipe platforms waarna toe ek verwys het wat jy op ons kliniek se Facebookblad of webruimte gaan kan vind. En ek dink is belangrik dat 'n mens ook kan weet dat daar is wel dokters wat 'n mens ook na toe kan uitreik wat kan help met ander woorde met die aftitrering van die medikasie of ek bedoel die aftitrering van die middels wat ons baie keer sou doen. En ek het byvoorbeeld laasweek 'n pasiënt gekonsulteer wat baie alkoholafhanklik is en sy was baie angsbevange oor die feit dat daar 'n moontlikheid is dat die inperking verleng sou word. Dit is nou voor die inperking verleng was. En ek het haar getroos en vir haar gesê, indien dit wel gebeur, is daar gesonder en veiliger maniere waarop ons haar kan onttrek in hierdie moeilike tye. So dis hierdie 50-50 ding. Aan die een kant is dit wonderlik, want daar gaan dalk mense wees wat van 'n afhanklikheid kan ontslaa raak, maar aan die ander kant is daar regtig mense is wat bitterlik gaan swaar kry, en ek dink hulle moet uitreik vir mediese hulp in hierdie tye, en ook die familie, en as hulle te bang is om 'n dokter te gaan sien, gaan klim ten minste net op die aanlyn forums wat daar tans beskikbaar is, wat mense die raad en die hulp gee. Hoe kan ons op die huidige stadium met dit deel? Baie dankie. Melissa, ons gaan definitief weer met jou gesels op hierdie program, en ek gaan jou kom sien, iewers. Dankie vir 'n ongelooflike raad. Lekker dag verder, en ja, dankie vir jou tyd. Julle ook in sterkte met daai angs, hoor. Okay, dankie.